Ons weet nie wanneer is ons dood. Is ons gereed om ons God te ontmoet? Of het jy nog, weet jy, ek bid hierdie week, ek praat met die Here, ek sê: Here, wil U my nie daai vaste versekering, daai blydskap gee? As ek nou sterf, dan gaan ek hemel toe. Jesus. Want weet jy, ek is eerlik, dit het altyd vir my kort gekom. Ek het altyd in daai twyfel gesit: Here, hou my verlede my nie weg nie. En weet jy, God se woord sê hy dink nooit weer aan ons sonde nie. Hy dink nooit weer aan ons verlede nie. Hy het ons kom vrykoop van God. Wil jy nie vanmôre jou hande in die lug Yes, halleluja. en sê Dankie, dankie Here vir u bloed. Dankie, Here Halleluja. Jesus. Dankie, Here, dat u my kom vryspreek het, dat u my verlos het. Halleluja. Maar weet jy, ek het 'n goddelike getuie uit dit het. Ek bel, ek en my boetie praat. Ek sê vir hom, weet jy boetie, ek soek die Here dat ek hy sekerheid kan kry. Hy sê: O vrek, as jy nie sekerheid het nie, waar staan ek? En ek sê: my broer, God dank. Ons almal het 'n kans om seker te maak. Ons saak met die Here is reg. Is dit waar vanmôre? Weet jy, kan jy nie vanmôre sê dankie Here, ek lewe nog nie? Yes. Here, dankie, ek het nog vanmôre 'n kans om seker te maak. Halleluja. Weet jy, daar is nie 'n terugkom kansie. Ons kom nie terug as 'n hond of 'n kat of iets nie. Ons lewe eenmaal en daarna die ewige dood. Ek wil vanmôre vir jou sê, 'n ander pastoor sê daar is nie 'n saak soos 'n ewige dood nie. Ons gaan lewe, ons gaan nooit dood nie. As ons gesterf het, gaan ons weer kind van die Here voor God verskyn of voor Lucifer verskyn. Amen. Prys Here. Kom ons sit, dierbares, asseblief. Prys God. Halleluja. Prys die Here. Mag die Here God ons help dat ons gereed sal wees as Jesus kom op die wolke. Prys die Here. Dat ons wagtend sal wees, dat ons op die uitkyk sal wees. Here, is ek gereed om my God te ontmoet? Halleluja. Prys die Here. Proneel, open vir ons met gebed asseblief tog. Here, ons is so dankbaar dat ons kan sê ons God en Hemelse Vader. Dankie, Here. Dankie vir die dag wat Jesus gesterf het en opgestaan het Dankie, en Jesus. opgevaar het vir elkeen van ons, sodat ons nie meer voor God skuldig sal staan. Dankie, Here. Jesus. Dankie dat U deur Jesus na ons kan kyk. Dankie, Here Dankie, Jesus. Here, dat ons hier in 'n gemeenskap van gelowiges kan Jesus wees. Christus. Dankie dat U ons seën dat ons kan kerk toe kom. Dankie, Jesus. Baie dankie vir al die voorregte wat ons uit U hand ontvang, Here. Lei ons in hierdie diens, wees met die prediker. Ja, Maak ons Here. harte en ons verstand oop vir U woord en U Heilige Gees. Amen. Amen. Prys die Here. Sit net so. Maar sit bidend. Vra vir die Here Jesus vanmôre. Hierdie liedjie wat uitgaan, dat dit vanmôre ons sal kom skoon was. Luister dit aandagtig. Luister dit in die gees, nie met die vleeslike ore nie. En vra: Here, as hier 'n stukkie in hierdie liedjie is wat myne is, dan vat ek dit vanmôre. Kom ons sit bidend vanmôre en ons luister na hierdie liedjie. Al sien ek nie die pad, bly nog steeds God. Al voel my hart so swak, Hy is nog steeds God. Sy hand hou my vas. Hy is nog steeds God, my hoop, my lied, my krag. Wanneer storms oor my lewe slaan en ek voel ek kan nie verder gaan, kom U nader, Heer, en hou my vas. Yes, Lord Jesus. Die liefde dra my deur die donker nag. Fluister sag, my kind, ek's hier. En elke vrees begin verdwyn. Hy is nog steeds God, al sien ek nie pad. Hy is nog steeds God, al voel my hart so swak. Hy is nog steeds God, sy hand hou my vas. Hy is nog steeds God, my hoop, my lied, my Stukkend vas. U fluister sag, my kind, ek's naby. En vrede vul my soos 'n rivier. Hy is nog steeds God, al sien ek nie die pad. Hy is nog steeds God, al voel my hart so swak. Hy is nog steeds God, sy hand hou my vas. Hy is nog steeds God, my hoop, my lief, my krag. U was God toe ek geval het. U is God nou ek weer staan. U sal God wees in my môre. U verander nooit. U bly dieselfde naam. Hy is nog steeds God, al sien ek nie die pad. Hy is nog steeds God, al voel my hart so swak. Hy is nog steeds God, sy hand hou my vas. Hy is nog steeds God, my hoop, my lief, my krag. Hy is nog steeds God. Halleluja. Amen. As jy vanmôre wil opstaan en sê dankie Here, U is nog steeds die God. Dit maak nie saak waar ek is nie. Dit maak nie saak of ek in die laagte is of ek in die hoogte is nie. Dit verander nie my God nie. Hoor julle tweetjies vanmôre. Maak nie saak of die wind julle uitwaai nie. Ek wil vanmôre sê bly net by die Here Jesus Christus. Hy kom weer. Hy het gesê ek gaan om vir jou plek te berei, maar ek kom weer om jou te kom haal. Wees vanmôre dankbaar dat hierdie God nie 'n mens is dat hy vir ons sal lieg nie. Dit wat hy gesê het, het hy gesê. Ons kan dit nie mis nie, kind van die Here. Ons kan nie net 'n millimeter uit God se wil uit wees nie. Weet jy wat gaan maak dat ons nie hemel toe gaan nie? Ongehoorsaamheid aan God se woord. Is dit waar, kind van die Here? Is jy nog uitverkoop aan Jesus? Lewe jy nog Jesus? Breef jy nog Jesus? Smag jy na Jesus? Wie smag vanmôre weer na die Here God? Halleluja, weet jy, ek het gebid en gesê, my suster, Here, wil jy nie kom en my voete vat en my uitskud? Dit wat vuil is in my lewe, skud dit uit vanmôre. Here, want weet jy, daar kan nie in 'n ou wynvat kan nie nuwe wyn gegooi word nie. Here, kom maak my skoon. Kom reinig my. Here, sit weer daardie opgewondenheid in my binneste. Here, U kom om die kinders te kom haal. Dat ek dit nie sal mis nie, kind van God. Het Japie, ek sê ek was by leer in Christus Kerk nie. Het Japie sê ek vir pastoor van Joen geken nie, man, hy is net 'n asempie. Jy moet Jesus ken. Amen. Maar bo alles, hy moet jou ken. Yes. Jou naam moet geskryf bly in die handpalms van God. Moenie toelaat dat die duiwel jou uitruk uit God se greep uit nie. Wie sê vanmôre, Here, ek is afhanklik van U. Wie wil vanmôre meer word soos Jesus? Halleluja. Hy sê sonder heiligmaking sal niemand God sien nie. Ek ervaar vanmôre dat God hier is om mense aan te doen met nuwe krag. Hulle weer toe te rus met daardie eerste liefde. Weet jy, kind van God, jy kon nie wag om in die voete van Jesus te gaan sit nie. Vandag pas hy nie eers meer in jou plan nie. Ja. Is dit waar vanmôre? Want ek het so besig geraak met wat? Met gemors, man. As dit wêreld so goed is, is dit gemors. Yes, that's Hy right. sê soek eers. Sê my kom broer Johan, hy kan nie wegbly nie. Hy sê soek eers die koninkryk van God. En al sy geregtigheid en al die ander dinge sal ek vir julle byvoeg. Hy sê nie kry dit jy sê soek. Soek dit. Soek dit, ja. Soek dit, dit lê daar vir jou en wag. Maar as jy dit nie soek nie, gaan jy dit nie kry nie, kind. Dis waar. Hy sê soek dit. Dag vir dag, sekond vir sekond. Hoor jy mooi vanmôre. Ons kan alles verloor op hierdie aarde. Ons mag net nie die salwing van God verloor nie. Dawid roep uit, hy sê: "Here, vat alles weg. Net nie die salwing nie." Weet jy, ons loop daar en daar en daar sonder die salwing van die Here. So waar. Is dit waar? Yes. Hoor mooi vanmôre, man, jy eet mos in die oggend. Jy eet mos in die aand. Hoekom eet ons nie God se woord nie? Hier sit vanmôre mense, hoor mooi vanmôre, so lank klaas het jy jou Bybel oopgemaak. Jy weet nie, as ek jou nou moet vra waar is jou Bybel, dan weet jy nie eers waar is jou Bybel nie. Jy moet vanmôre mooi hoor. God weet waar jy staan met hom. Want dis nie 'n mens se saakie, dis God se saak Amen. vanmôre. Kom, kind van God, kry jou in orde voor die Here. Soek die Here Jesus weer soos jy hom gesoek het in die begin. Daai agape liefde. Daai liefde, Here. Ek kan nie verloor dit wat U vir my gepag het nie. Yes, Jesus. Weet jy, baie keer kry ons net die helfte van dit wat ons moet kry. Want God se plan aangaande ons is van voorspoed en seën. Maar ons is so besig. Ons is so besig met wêreldse goed dat ons die punt waarvoor God ons geskaap het, dat ons dit totaal en al mis. Mis, ja. Sal maar jy staan reg voor die video. Miskien hom net gou hier wegvat dat hy daar kan sit. Prys die Here God. Halleluja. Amen. Prys God. Kan nie wegbly nie. Dankie, broer Johan. Prys die Here. Is ons opgewonde vanmôre? Amen. Pastoor, my saak is deur mekaar nie, die saak is deur mekaar nie, man. Ons maak plek. Jesus. Ons maak spasie vir die nasie. Want almal wat wil, sal ingaan in die koninkryk van God. Yes. Amen. Almal wat, nie almal wat probeer nie. Almal wat volhard tot die einde toe. En my saak hier is vanmôre om nie vir jou te kom sê hoe sleg jy is nie, want dan staan ek voor in die ry. My saak vanmôre is om vir jou te sê God het jou lief. Amen. Hy het jou so lief dat hy jou nooit sal los soos jy is nie. Hoor jy vanmôre, ou nie? God het jou so lief dat hy iets in jou wil aan die brand steek wat brandend sal wees. Dat dit meer sal gaan oor Jesus en dat dit minder sal gaan wat kan ek by die wêreld kry. Die joyfulness of the world isn't your strength. Dit maak jou papteiers, man. Is dit waar vanmôre? Amen. Soek eers die koninkryk. Weet jy, as jy mos nie opstaan in die oggend, dan is jy nie bekommerd oor wat hy gaan eet nie. Nee, hy is nie bekommerd. Want sy God sorg vir hom. Amen. Maar ons is bekommerd. Weet jy hoekom ons is bekommerd? Ons is nie afhanklik van die Here nie. Ja. Is dit waar? Is dit raak vanmôre? Is dit 'n raakspoor? Vertrou hom baie. Ons vertrou hom nie. Ons vertrou onsself. Ek moet gou dit en dit en dit en dit doen. Ek vergeet skoon van bid. Prys die Here. Broer Willie, kom ons sing. Maar jy gaan nie die lied nog een keer speel. Nee. Hy dit nou. Nee, kan nie. Kom, staan op, kinders van die Here. Nee, hy kan nie nog sit. Hy moet hier gewees het. Prys. Ai, nee. Kom ons sing lekker. Ons is hier vir jou, broer Johan. Apostel Paulus sê, ek leef in die Here nu, maar Jesus Christus, hy lewe nou in my. Apostel Paulus sê, ek leef in die Here nu, maar Jesus Christus, hy lewe nou in my. Apostel Paulus sê, ek leef in die Here nu, maar Jesus Christus, hy lewe nou in my. Apostel Paulus sê, ek lewe nie meer nie, maar Jesus Christus, hy lewe nou in my. Apostel Paulus sê, ek lewe nie meer nie, maar Jesus Christus, hy lewe nou in my. Amen. Amen. Here. Let the dew of heaven. Never knew I've ever put up on my dirty soul. Never knew I've ever put on me. It's the Holy Spirit, I can take control. Never knew I've ever put on me. Never knew I've ever put up on my dirty soul. Never knew I've ever put on me. It's the Holy Spirit, come and take control. Never knew I've ever put on me. Never knew I've ever put up on my dirty soul. Never knew I've ever put on me. It's the Holy Spirit, come and take control. Never knew I've ever put on me. Never knew I've ever put up on my dirty soul. Never knew I've ever put on me. It's the Holy Spirit, won't you come and take control? Never knew I've ever put on me. Die hemelse poorte staan oop. Die hemelse poort staan oop. Die hemelse poort staan oop. Die hemel, die hemelse poort staan oop. Ek wil nie voor die poort staan nie. Ek wil nie voor die poort staan nie. Ek wil ingaan, ek wil ingaan. God, dat ons altyd deur onder die bloed sal loop, Here. Here, dat ons meer soos Jesus sal wees. Yes. Dat ons die lig sal skyn. Jesus. Amen. Amen. Is daar iemand wat 'n getuienis het vanmôre vir die eer van die Here? Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Ek wil net vir die moedertjie en vadertjie sê. Die Here gee my gees om vir julle te sê. Hy sal met julle wees tot op die laas. Hy sien julle raak en hy sê vir julle. Prys die Here. Kan julle onthou wat die Jesus gesê het? As die kerk hier langs van klaar gebou is, wat is sy naam? Nou kan ek nie onthou. Dan moet 'n bord opkom. Wat gaan sy naam wees, broer Willie? Jesus se kerk. Dit gaan nie my kerk wees of jou kerkie Of Jesus. of lede se kerkie. Ons gaan wel hulle bordjie opsit. Ja. Want hoofkantoor kry alles eendag in elk geval, né? Want die werk moet aan. Yes. As ek onder die klei te lê en pastoor moet die werk mos aan. Ek gaan hemel toe. Gaan nie nog gaan worry hier onder nie. Anders gaan ek nooit dood kan gaan nie want ek gaan worry. Ha, nee, gaan nie eers nie. Ek gaan jou nou iets vertel. Gaan nie eers nie. Nee, hy nie. Ek gaan jou nou, ek gaan jou nou 'n geheim vertel. Nou gaan ek jou 'n geheim vertel. Ek het hom al baie vertel. Nee, nou, hierdie gaan. Hoekom het die Here gesê sy naam moet Jesus se kerk wees? Sodat ons nie hoogmoedig gaan word. Yes. Die Here het gesê dit gaan 'n verskriklike mooi Mooi kerk. kerk wees. Die Here het my klaar gewys wat in daai kerk gebeur. Yes. Ek weet alles hoor. Klaar gesien. Alles in te prent. Nou gaan ek jou die storie vertel. Onthou jy Pastor Hardes het gesê, hulle vra by hoofkantoor, wanneer gaan hy aftree? Nooit. Toe sê Pastor Hardes skryf daar 2017. Ja. Nou kyk broer Willie, as hy gaan leef tot 2070, dan gaan die Here my langer nog saam met hom laat gaan, want die Here het gesê ek moet vir hom sorg. Het ek jou uitgebou? Lekker my kind net. Lekker as jou ma jou uitbou, my ma. My ma se kind. Toe sê ek prys die Here, want die Here het mos gesê ek gaan baie oud word. Ek ook. Maar nou as hy leef tot in 2070, Yes. dan is dit mos nou great. Dan gaan jou antie ons ook nog tot Ja, daar. hier kom nog iemand. So ek is nou bly. Amen. Here, nog iemand? Pastoor, ekskuus, terwyl Selma nou oopmaak. Staan, suster. Nee, ek staan. gaan my getuie Staan en getuie. Nee, ek wil net sê van Suster Elizabeth. Kom, né? lig, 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 lig. Suster Elizabeth. Begin hoor en praat. Okay. Suster Elizabeth wat werk hier by die Poonste Korporasie, nuwe korporasie. Wil ek net aansluit van Suster Selma van Oudtshoorn. Sy kry my eendag in die straat of winkel, ek kan nie of by die korporasie. Sy vertel vir my, sy het 'n droom gehad. Sy was een of twee keer daai tyd hier. Sy het 'n Suster Elizabeth. Sy het 'n droom gehad dat sy sien vir pastoor en Suster Selma iewers, of dit in die straat is of ek weet nie waar nie, maar hulle is so oud dat hulle met kieries, met ander woorde, So, loop. Boeta, Ja, maar ek wil nog net getuig. Julle, pastoor, ek weet nie of pastoor julle kan onthou van laas jaar, het my trane geloop. Die jaar het so onsaglik gevlieg. Laas jaar, Augustus, het die Here vir my 'n groot wonderwerk gedoen by SARS. Ja. Ek weet nie of julle kan onthou nie, wat ek nie my ID gehad het, ek moes polisie toe gaan. En ID, ek het nie my ID nie en alles. Is 'n lang storie. En laas week en Woensdag, dan maak alles op 'n knop, want ek is 'n leek, Suster Annetjie moet SARS en syfertjies invul. Ek is nie op komputer nie, ek het nog swart rand boekies met die syfertjies, inkomste, uitgawes en wins en daai goedjies, né? En om 'n lang storie kort te maak, pastoor. Ek ry, ek vra vir die Here om asseblief vooruit te gaan, want ek is al, as dit by SARS kom, ons almal by the way het 5 ure tot 6 ure gesit. Ek het 5 ure, ander mense het van 9 uur tot 5 uur gesit. Maar ek glo die Here het dit so beskik dat die vrou wat op die vloer manager is, as jy mos inkom en kry jy met jou ID en dan kry jy jou nommer en dan verskyn dit mos wanneer hulle jou roep. Ja. En daai dag is die vrou siek of something, né? En sy los af vir die dag. Nou sit ek daar en ek het my boek. Ek dink, moet ek haar roep en maar sy help die mense, waarvoor is u in, waarvoor is dit? En dan skuif ons op en al daai goedjies. En sy sê, ek wys vir haar my goed. Ek sê, mevrou, ek is so ding is my goed reg gewees. Sy sê, dan jou goedjies is reg. Ja. Alles. Maar wat ek wil getuig, nê. Pastoor, ons sit. Maar toe ek nou inkom en my ID en my nommer vir die vroutjie by die computer gee, daar woorde was aan my, mevrou, ek weet nie of ek eintlik vir u 'n nommer moet gee nie. Want hier's net 2 mense op die rekenaars. Net 2 in die plek sit vol. Ek weet nie of we gaan betyds wees nie, want 4 uur maak die deure toe, afsny, huis toe. Dit het my een keer oorgekom. Ja. Pastoor, ek glo die Here het beskik dat daai vrou die dag moet aflos op die vloer. Sy sê vir my, o, maar sy is oulik, mevrou. Jammer man, maar almal het vandag siek ingebel en is siek en die kind is siek. Was net 2 op die computer. Ons maar kyk of ons vir julle kan help. Nou sit ons. Die een oom langs my, ekskuus julle vir my reg. Die oom langs my kom van Bredasdorp vir sy belasting. Ver, hy sê, o, hy paniek, hy weet nie wat hy gaan doen nie, hy moet maar saam met my oorslaap. Ek dink, o, as ek gehelp word nie, dan moet ek maar in die Kaap slaap, want om nou te ry of weer terug te kom. Maar nou sit en nou sit, o, dit gaat slow en dit gaat slow. En dit word 3:30. Dit word 3:50, dit word 4 uur. Nou so omtrent nog so, ek tel, so 8, 16 mense tel ek hier agter my. Ek dink, ag nee, wat nou. Die volgende oomblik, en ek sien maar, sy laat gaan aan. Die maak toe die deure toe, 4 uur, en sy gaan aan, sy gaan aan, sy gaan aan, en ons word gehelp. Maar dit gaan stadig. Maar daar's een vroutjie wat ek sien, sonder ete, sy laat wy. Sy is so gaaf, sy is so dierbaar. En hier sê die, toe ons later tel ek, kan nie nou onthou, 10, 12. En toe ons hier by 8, 9 mense, toe sê daai man, mevrou, ek het nou daai vroutjie hoor sê, hy gaan ons almal help. Ja. Hulle gaan ons, sy gaan ons almal help. En sy, toe ons hier by 5, 6 kom, 5, toe sê sy, kom dames, kom, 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 kom. Wakker, wakker, laat ons hierdie mense help. En pastoor, net so, alles was net so wonderlik. Daar's 'n vrou, ek is heel laaste, heel laaste. En die vrou is so nice, Soos so altyd. gaaf. En sy sê vir my, hallo mevrou, hoe gaan dit? En sy sê, mevrou, van die vloer af wat ons help, kom help net gou vir haar met die goedjies, sorry mevrou, ek is nie. Ek sê mevrou, ek verstaan, solank ek net gehelp word. 5 sekondes, daar's my papier, gee in die hand, uitdruk. Dit was net wat ek wil getuig. Die Here was weer goed. Alles is so huis toe gegaan. Die Here was goed. En weet julle nee, ons dink hierdie is getuies. Nee, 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 Maar dit is nee. goed genoeg. Vir my is Want dit Ek sê die woord van die Here so waar. Hy sê menigvuldig is die weespoed van die regverdige. Maar uit almal. Ja. Amen. Vanoggend ek doen daar, ek lê in bed en ek voel maar daar is wat by ons. Sy kan kom, maar ek sou nie ook nog kan bly nie. En ek kom weer af, ek tel nog 'n vol 10 pad op, wat ook kerk toe kom. Dan sê ek wil nou nie môre, kan ek nou nie vir haar bring, want sy moet nou vandag saam afkom. En ek kan net vir die Here sê dankie dat niks met my gebeur het op die pad toe ek nou afgekom het. En ek glo dat die Here my weer sal veilig weer sal Amen. bring. Prys die Here. Halleluja. Want hy het maar 'n slegte pad wat hy Ja, moet. Ja, is weg, is Baie. af. Prys die Here. Regtig so. Prys die Here. Is die getye uitgereed? Prys die Prys Here. God. Halleluja. Bied 'n dankbare hart vanmôre. Ja. Ons moet daar uit kom uit Potchefstroom, hulle het gaan draai by Potchefstroom. Hy het sy laaste meubeltjies gaan haal met 'n klein Opel bakkie met 'n wa. Het hy alles aangery. Prys die God Here. was vir hulle goed God is genoeg. goed, ja, pastoor. Hy sê hy het by die voordere van die hemel uitgekom. Portable moes sien hom tot hy die dag gesterf het. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Prys die Here. Ek wil vanmôre vir elkeen van julle sê, vergewe my as ek ooit in my lewe julle iets aangedoen het. Ja. Dat ons harte skoon sal wees. Is dit waar vanmôre? Yes. Kom jy vergewe my as ek partykeer 'n bietjie hastig raak. Broer Johan, jy ken dit mos. Prys die Here. Maar ons moet bely waar ons Dis fout waar, gemaak het. pastoor. Want ons moet verander om meer te wees soos Dit Jesus. is. Ons moet geduld hê met Yes, mense. Is dit waar vanmôre? Mag die Here my tog help in daai saak, broer. Amen. Prys die Here. My tema vanmôre. Maar soos hy wat my geroep het, heilig is. God is heilig. Yes. Dit help nie, kom tot bekering, maar bly wie ek is nie. Ai, waar. Dis waar. Is dit waar? Ja, Yes. Once a child of God, always a child of Dis God. 'n Forget leuen, it. dis 'n leuen. Elke dag. Hy sê maar soos hy wat my, jy's geroep man. Weet jy, Jesus het niemand gemaak om hel toe te gaan nie. As die duiwel vir jou sê daai persoon is gemaak om hel, en weet jy, ons moet so oppas ons kinders van die Here, dat ons nie dit praat oor iemand nie. Dis waar. En sê hoor jy, daai is nou 'n duiwelskind man. Hy is op pad hel toe. Ons praat dit oor hom. Dis waar. Terwyl ons moet roep, soos ek hierdie week geroep het vir hierdie man wat vanoggend hier moes gewees het. Nog 'n kans Nog 'n kans, ja. het hy deur sy vingers laat glip. Yes. Wat gaan ons eendag vir God sê, kind van die Here? Ons kan hier alle verskonings hê. Wat is vir jou belangriker as 'n afspraak by God? En miskien maar hierdie liedjie wat vanmôre gespeel het, weet ek dit was vir hom gewees. Dis hoekom ek hom uitgesit het. So. Weet jy, jy kan so maklik God se genade mis. Ja, so moet sy genade. Deur jou eie ek. Yes. Dis waar, ja. Is dit waar vanmôre? Amen. God se woord sê dan uitdruklik, soek eers die koninkryk van God. Yes. Waar staan ons vanmôre met daai soeke? Is daar nog 'n drywing in my binneste? Here, ek moet word soos U my wil hê. Ek sê weer, hoor mooi vanmôre, is nie 'n breë pad nie. Is nie 'n geteerde pad nie. Hy sê baie sal probeer, maar net die gehoorsame sal dit maak. Ja. En hy wat bly, hy sê soos hy wat my geroep het, heilig is, moet julle ook in al julle lewenswandel heilig word. Nie is nie, word. As jy met die hamer op jou vinger slaan, dan moet dit help tot heiligmaking. Amen. Is dit waar vanmôre? Ja. Is dit waar vanmôre? Alles het hoe seer. Sê eina. Maar moenie vloek saam met dit nie. Nee. Môre, volgende keer dan mis jy die vinger. As laat jy die toon raak. Sou drader nie op die toon trap nie. Ja. Router moet nie op my toon trap nie. Ja, ek staan een oggend hier voor diens en ek het 'n ingroei toenail. My voet hang so in die lug, ek kan nie staan op my voete. Here ons prys U. In die volgende oomblik kom Router aan en hy kom altyd in die hardloop. En hy hardloop en hy kom briek bo op my toon. Ek sê broer, as ek nou nog nie ou was, het die rook gedryf geword. Jy gelê. En ek staan, ek het so seer. En toe ek omdraai, toe sê broer Deel, pastoor, wat hang daar onder die broek? Amen. Hoor vanmôre, ons moet heilig word in ons wandel met die Here. Want hoor mooi, jou boompie gaan geskit word. Iewers. Jy kan hoe heilig wees, jou boompie word geskit. Yes. Dis waar. En wat val uit daai boompie? Ja. Vrotvrugte. Weet jy mense, hy sê jy sal in jou vrug geken word. Yes. Amen. Nie in jou kerk geken of in jou baadjie of in jou soet nie. Die broer sê vanmôre pastoor, ek sal bly jy het 'n langmou hemp en 'n das op. Maar dit was dit toe kry ek raak loop ek kom maar raak in die bank. Kort broek, kort mou hempie. Amen. Skoene wat nie lekker is nie, maar ons is daar. Ja, En die nee. boude is lam. Hoor gou mooi man, dit is nie my klere wat Amen. Is my hart. wat Yes. Jare terug toe werk jy 'n pastorie by my, sit geete op. Dis stil in die Februarie maand. Die sweet loop. Hy staan met die das en die baadjie werk hy. Ek sê nee, o jette ou broer. Hy sê broer, ons moet dan lyk soos godsman. Ek sê nee, ons moet meer optree soos God. Ja, Yes. ja. Baie waar, baie waar. Die klere gaan maar nie red nie. Ek sê nie ons moet lyk soos drostes nie. Weet jy Jannie Pretorius altyd sê net jou beste vir die Here. As jy nie 'n soet het nie man, moenie wegbly in die huis van God. Waar pastoor. Kom net soos jy is. Ja. Gee net jou beste vir die Here. Amen. Absoluut. Amen. Amen. Ek preek nou 'n dag en ek sê nog my das gaan my nie red nie tot so vat hoe stik ek het nie 'n das aangesit nie. Amen, prys die Here. 1 Petrus 1 vanaf vers 13 as jy jou Bybel lees. Here, ek bid dat U hierdie woord sal salf en seën. Here, meer vanmôre van U Jesus. Niks van my nie, Here. Here, dat ons as wese sal sterf in onsself. Here, dat dit sal gaan. Wat sê die mense? Hoeveel likes het ek nie? Nee, almal moet Jesus like. Dis waar. En dis wat ek wil verkondig vanmôre. Want hier kerk red jou nie, 'n pastoor red jou nie. Dis net die salwing van die Here. En ek bid vanmôre o Gees van God dat die salwing vanmôre die jukke sal breek. Dankie Here. Amen. Amen. 1 Petrus 1 vers 13. Daarom omgord die lendene van julle verstand. Wees nugter. Hoop volkome op die genade wat julle deel geword het by die openbaring van Jesus Christus. Daarom omgord julle lendene. Maak jou vas. Maak jou vas aan God se woord. Want die woord van God sê, as die seun van God jou dan vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Yes. Is dit waar vanmôre? Amen. Dit gaan nie oor my nie. Nee. Dit gaan oor die seun van God wat 'n volbragte werk gedoen. Daarom kan ek nie speel met my vryheid nie. Is dit waar, kind van God? Yes. Ons het ons die gees van God binne in ons. As ons weet ons steek ons hand in die vuur en ons hand gaan brand, dan hou jou hand weg. Yes. Yes. As jy weet jy gaan hierdie ding doen en dit gaan jou nie tot 'n baan wees nie, dan los Ons jy. sê dit ja. Is dit waar? Yes. Om diep van der Walt daai tyd, toe vat ons en ons sit daar en hy sê vir my ek moet White Horse vat. Ek sê nee oom, daai is medisyne, ek vat brandewyn en koud. Ja. Hy sê nee, maar jy kan maar daai vat. As hy jou niks maak, jy eet hom. As hy jou iets maak, los hom. En ek wil die Gees dieselfde ding sê. As iets jou goed doen, gebruik dit. Weet jy wat doen jou goed? Die woord van God. Yes. Yes. Gebed doen jou goed. Yes. Die samekomste van die heiliges doen jou goed. Yes, is die Here. Daarom doen en ek wil vanmôre vir elkeen, hier's mense wat ver ry hier kerk toe. Hoe ver ry julle broer Neil? Dis seker 50 kilos. En dit is nog Dankie net dat die Here julle sal seën. Hoe toe ver is van Nou, ek weet dan nie beste, maar hy pad is net lelik. die pad is baie lelik. Baie lelik. Ek dink is 200 km as jy vat hoe lelik is hy pad. Ja. Dankie vir julle wat moeite doen om in die huis van die Here te kom. Yes. Julle doen dit nie vir my nie. Hoor jy, dit maak my hart bly as ek sien hier kom mense. Want ek is lief vir mense. Anders het ek nie hierdie bediening. Hier moet jy hom lief hê vir wees vir mense. Ja. Om 28 jaar hier te sit. Ek sê jou sê baie pastore het lankal hoofkantoor genommer asseblief. Ek sê pastoor skuif my net. Jare terug toe bel 'n vriend my, hy sê hoor hierso, Gansbaai soek jou man. Ek sê nee, ek soek nie Gansbaai nie, jong, dit is al 'n lekker plek, die see en alles. En 'n goeie inkomste en al dat. Ek sê nee, maar ek het nog niks op Portable gedoen nie. As God my nie stuur nie, dan gaan ek nie. Amen. AGS, Wall Street, sê vir my Calitzdorp, Selma is so bly, sy spring eintlik rond, dan gaan ek nader na my ma toe. Maar het gesê, ons Maar die is so Here vol sê nee, Portable, gaan bou iets op waar daar niks Niks is. is nie, ja. Ek vra vanmôre, met watter oë kyk jy na mense rondom jou? Want hoor mooi vanmôre, ons is nie daar om mekaar te red nie. Weet jy hoekom is die kerk so te mekaar, ons wil onder mekaar? Hæ? Man, die man wat in die kerk sit, hy het die gees van God al reeds in hom om hom te oortuig. Dit is so. Maar weet jy wat is ons werk? Hulle buitekant. Daar buite. Die sondaar daar buitekant. Ja. Hulle wat smag na dit wat ons het. Maar weet jy, hulle smag nie daarna nie, want hulle sien nie. Ons is nie met heiligmaking besig nie. Sien dit nie in ons. Is dit waar vanmôre? Yes. Soos hy heilig is, moet ek heilig word. Niemand kan dit doen nie. Nee, niemand kan nie. Net die Gees van God kan ons help om dit te doen. Is dit waar? Bietjie vir bietjie. Ja. Elke dag 'n bietjie meer afgee. 'n Bietjie meer soos Jesus. Halleluja. Alleenlik deur Jesus se dood. Ek sê weer vanmôre, ek is wat ek is deur sy genade. Ja. Deur sy dood aan die kruis is daar vir my ewige lewe. Yes, absoluut. En daarom kan ek nie met dit mors nie. Is dit waar, kind van die Here? Soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het. Ja. Daar moet 'n change kom by jou. Ja, change. Ek wil vanmôre vir jou sê, daar moet 'n 180 grade draai in jou lewe wees. Jesus. Weet jy maar wat maak 'n 180 grade draai? Baie van ons maak 'n 90 grade draai. 'n 180 grade. Soos ek geloop het, moet ek omdraai en kom om verskoning vra. Want as ek nie kan vergewe nie, hoe kan God my vergewe? Amen. As ek iemand seer gemaak het, dan staan daar 'n skeiding wat ek moet gaan aflê. Maar hy het dit vir my gedoen. Gaan jy, jy's kind van God gemaak, jy reg. Is dit waar vanmôre? Amen. Hy sê, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Hoeveel heiligheid is daar in jou huis as jy en jou vrou stry? Dan val die heiligheid om. Weet jy wat sê man van hulle vrou? Ek sal vir jou ding sê. Ag jou dinge die vuil goed uitgooi, het seker saam met die vuil goed uitgeval. Ja. Wat sê jy vrou van jou man? Ja. Ja. Daar kom dit na. Maar jy wil hê jou man moet die Here dien. Is dit waar vanmôre? Begin 'n bietjie raak sien wat jou man vir jou doen. Ek wil dit vanmôre vir jou reguit sê dat jou man nog by jou is, is genade hoor, as jy hom nie waardeer nie. Ja. Is dit waar? Dit is Hy moes jou al lank al 'n skop gegee het. Ja. Dan sê ek hom lekker broer, hy sit eintlik regop. Prys die Here. Halleluja. Word heilig man. Weet jy, charity begins at home. Ja. Is dit waar? Hoe tree jy teenoor jou vrou om? Weet jy, die grootste liefde wat jy vir jou kind kan gee, is om jou kind se ma lief te hê. Is so waar. Weet jy wat doen jy? Jy leer jou kind. Hy sien dat. Jy leer jou kind om op te tree teenoor sy vrou soos jy teenoor jou vrou optree. En andersom ook. Ja. Jy wat vir jou man alle goed toesnou. Ja. Nou sê jy maar, hoekom tree my vrou dan nou, my dogter dan nou so op? Jy het haar dan nie weggewys. Dis die waarheid. Hè? Jy wat veronderstel is om 'n godsvrou te wees. Ja. Jy het jou man, jy het jou kinders geleer hoe moet hulle met hulle geliefdes Dit is omgaan. ongelukkig. Weet jy, party mense, ek gaan dit sê vanmôre. Party mense is so lief vir ander mense se kinders. Maar hulle kan hulle eie kinders nie verdra nie. Dis waar. Is dit waar? En dit is harde dinge daai, ja. Dit is al lelik hoor. Baie lelik. Jy praat ook die dood oor jou kind. Ja, spreek. Die duiwel het nie om nodig om te werk nie. Jy werk sommer vir die duiwel. Is dit waar vanmôre? Ekskuus tog. Omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. Ja. Wees heilig, want ek is heilig. Man, hoor mooi vanmôre, as dit jou strewe is, wil hierdie lewende God gaan hy jou help tot die einde toe. Hy sal jou help. Hy sê dan, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp. Hoeveel te meer as ons hom roep en sê, Here, ons soek heiligmaking. Here, kom skud my, wanneer laas is jy op jou knieë voor God om te sê, Here, kom skud dit uit wat nie van U af is nie. Ja. Want weet jy, ons kan berading op berading in vrymaking op vrymaking na toe gaan. Maar as die seun van God jou nie vrygemaak het nie, as jy dit nie met jou mond bely het aan hierdie lewende God nie, gebeur daar niks. 'n Mens kan my nie vrymaak nie. Is dit waar? Jesus. Weet jy wat, baie kere word hierdie bevryders so opgelig dat hulle in 'n sloot val. Ja, waar. Amen. Moenie mense oplig nie, lig Jesus op. Amen. Yes, amen. En as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van 'n persoon oordeel volgens elkeen se werke. Hoor mooi man, dit gaan nie help. Ek sê, Here, hier staan jou hand vir jou nou nie. Ek is nou pastoor daar by Portewil. En Here, moenie met my kom mors nie. Ek het nog 'n doktersgraad ook, is meer tor as dok. Amen. Help nie. Ja. Al wat ek kyk, hoe is jou werk? Lyk jy werk? Hoe lyk jou hart voor God? Nie my das of my hemp nie. Hoe lyk my hart voor God? Is jou hart besny? Het dit wat vuil is in jou hart al uitgekom? Weet jy, kind van God, baie mense word nog deur hulle oupa en ouma wat lank aan die graf is, word nog vasgehou. Deur die pa en ma. Die pa en ma. Uit die graf uit. Man, jy met party mense is jy so bang om te vra hoe gaan dit met jou? O, ek het dan so lewe gehad. Jy het nie by Jesus uitgekom nie. Nee, hulle lank al verlos. Jy moet verlos wees, man. Lank al verlos. Want die seun van God het kom vrymaak hulle wat in gevangenis is. Ja. Is dit waar vanmôre? Jesus. Jy gaan volgens jou werke gaan jy geoordeel word. Yes. Ek het nie nodig om te werk, die Here. Die genade is genoeg. Nee, hier sê God se woord. Jou werke. Yes. Was dit goed of was dit sleg? Sleg. Yes. Het jy hart gehad vir mense of het jy nie hart vir mense? Het jy mense gesien wat verlore gaan? En vir hulle gesê, hoor, kom maar na so klein ou kerkie man. Ons pastoor is ook dommer as grond. Maar kom 'n bietjie, die Here werk daar. Ja. Amen. Daar moet iets in jou binneste gebeur vir 'n siel, hoor. Yes. Hoor gou, baie, baie, baie godsmense gaan hel toe gaan eendag. Ek wil dit sê, of gaan sukkel om in te kom. Deur die laaste belofte, ag, die laaste opdrag wat God gegee het, gaan en gemaak disippels van alle. Is nie die pastoor se werk. 'n Pastoor kan nie skape red nie. 'n Skaap, 'n red skape. Is dit waar vanmôre? Of 'n skaap baar skape, ekskuus tog. Wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. Ons is net bywoners. Is dit waar? Ons is nog nie in die hemel nie. Ons is bywoners. Al wat die wêreld doen, hulle kyk nie meer na die Bybel nie, hulle kyk na die kinders van die Here. En jy word baie geoordeel van dit wat jy doen. Jy kan mooi dinge praat, maar wat doen jy? Ja. Is dit waar vanmôre? Ja, nou weer dop. Weet jy, ek wil dit sê vanmôre. As jy woord van God kry, beoefen jou in daai woord. Jesus. Die Here het vir Selma gesê, gaan jou moeder van 'n gemeente maak. O man, sy kinders, die rook het gedraai. As 'n kind in my huis kom en my senuwees was op. Hy dink nog hy vat aan iets, as hy sê, handjies af, oogies op. Maar weet jy, God het gekom. Weet jy, God het 'n manier om jou eie ek uit te kom skud. Om dit van die wat vir jou belangrik is weg te vat. Ons hou kerk in die huis. Ons het mooi sitkamerstel. Daar kom die kinders van buite af ingehardloop en in die modder gespeel. Voorbergkinders. Daar hardloop hulle in die gang af met hulle hande, modderhande teen die muur. Dan spring hulle op hy stel, die modderskoene. Dan dog ek, Here God, help my of ek help myself. Weet jy wat het dit gedoen? Dit het gedoen dat ons besef, Here, ons kan nie 'n siel wegjaag. Dis waar, is waar, pastoor. Ek weet nie van 'n ander man nie, maar ons kom 'n pad. Yes, Jesus. 'n Pad van aflê. Ek werk vir die Here, Broneel. Ons het nie kinders nie, ons het 100, 300. Ek was lief vir my honde. Die Here roep ons, ons werk op, ons bly op Ceres. Ek gaan na die buurman toe, ek sê, "Ey, o hierdie man, wil nie kyk na my honde nie." Hy sê, "Die honde van jou." Moet ek kyk na hulle? Ek sê, "Asseblief, Julie." Kom eendag by die huis, lê daar suurlemoene, toe het hy my hond met die suurlemoene gegooi. Ek gaan na hom toe, sê, "Hier man." Ek staan by die buurman. Toe is ek nog nie gered nie. Hy loop verby, ek sê, "Julie, hoekom gooi my honde met die suurlemoen?" Hy sê, "Sien jy hierdie koel? Ek het hom blink gemaak vir jou hond." Ek sê, "Wat sê jy nou?" Hy sê, "Sien jy hierdie koel? Ek het hom blink gemaak vir jou hond." Ek sê, "Kom jy hierso?" Hy sê, "Ek het sommer vir jou blink gemaak." Ek gryp sy hand, ek draai hom, ek gee hom 'n bootlift. Hy val daai kant, die buurman skreeu, "Laat hom, laat hom, laat hom." Prys die Here. Weet jy, hy gaan verklaar ons by die SPCA en by die polisie. Ek kom weer, ek sê, "Julie, asseblief, ek kan nie God se werk los nie. Kyk vir my na die honde." Ek sê, "Oké, ons gaan 2 weke werk." Toe ons terugkom, toe lyk dit soos die hele dorp se polisie in ander goed staan daar. Toe het hy almal gebel. Toe ek die deur wil oopslaan, toe staan hulle daar. Ryk oor uit jou plek. Toe het hy daai 2 weke nooit mis opgetel of niks het. Hy net dik. Hulle sê vir my, hoor jy, die honde môre maak julle 'n plan, of julle gee dit weg, of julle maak hulle dood. Daai aand, ek kry iemand wat dit sou vat by my. Daai aand droom Selma net sulke groot borsluise op die honde. Hulle is uitgeteer sy huis. Sy sê nee, nee. Ek sê, nou moet ek hulle vat. Sy sê ja. Ek lei hulle in die bakkie, ek vra die buurman, vat dit weg. Ek hoor hy kom terug, die honde trap nog agter op die bakkie. Hy sê, hy honde wil hom byt. Toe moet ek hy honde een vir een vat, dat hulle hulle inspuit. Dis 'n offer. Jy moet jou offer betaal. Hoor jy mooi vanmôre, dis 'n offer. Jy kan nou sê, dis 'n hond, maar dit was ons kinders. Maar weet jy, ek het gesê, Here, niks sal my verhinder om die werk te doen. Yes. En ek is voor God vanmôre, is ek eerlik, ek het nie daai werk geniet nie. Want ek was nog nie verlos van apartheid nie. As ek daar sit, dan sê ek, Here, wat soek ek hier? Maar weet jy, God het met my op pad geloop. Yes. Daai was die grootste leerskool in my hele lewe. Prys die Ek vat die Here. mic, ek sing, hy kom in, hy sê, hey, is hier 'n kat in 'n sak vasgebind. Los hy mic, ek sê, jou werk, lyk my broer Neil dat ook ek sing nie goed nie. Nou die dag wat ek vir hom sing vir sy verjaarsdag, toe sê hy, nee, ek sien suster al heel mooi in. Hy sê, halleluja. Weet jy, ek voel soos 'n muishond. Maar hoor my, God sê vir my, jy doen dit nooit aan iemand. En ek wil dit sê Is vanmôre, waar. as ek jou ooit seer gemaak het in die gees, dan wil ek vanmôre vra Dankie, vergifnis. Here. Amen. Ons is hier om mekaar seer te maak. Yes. Die wêreld maak ons seer. Yes. Ons is hier om opgebou te word deur God se gees. Amen. Amen. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle eie lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is. Jy kan dit nie koop nie. Jy het nie die geld om dit te koop nie. Daar's geen geld wat kan koop wat Jesus vir jou gedoen het. Dit is verniet vanmôre. Dis kom net na my toe. Almal wat vermoeid en belas is. Yes. Ek gee pak slaap. Hulle is Ek is so bly hy slaan my nie. Want dan moes ek al stikkend geslaan het. Maar God, ons predikers, ja, Dat ons nie sal slaan nie. Hoor mooi vanmôre. Want God is nie in die slaan bedien. God is in die losmaking. Yes. Is dit waar vanmôre? Amen. Maar deur die kosbare bloed van Christus, soos 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Dit was net sy bloed. En sy bloed alleen wat my die ewige lewe. Ek kan nie vanmôre staan op pastoor Marius Diedericks wat my gelei het, evangelis Jannie Pretorius nie, pastoor Marius Erasmus nie. Ek kan vanmôre staan alleenlik op Jesus. Amen. Amen. Is dit waar? Amen. Want weet jy, almal wat vir my gehelp het in die Godheid, ons almal moet sterwe. Yes. Maar weet jy, ek dank die Here dat ek 'n leerbare gees gehad het. Is dit waar vanmôre? Yes. Ons het Die lam van God, hoe sy kosbare bloed, elke druppeltjie. Miskien daai laaste druppeltjie, suster, was myne en joune. Hy moes in die sy gesteek geword het, dat daar water en bloed moes uitkom. Met ander woorde, daar was niks oor. Broer, miskien nou die laaste druppie was myne. Daarom wil ek dit aangryp vanmôre. En sê, Here, hou my. Jesus. Ek wil gehou word. Yes, ja. Is dit waar vanmôre? Wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil. Julle weet deur hom glo. Julle wat deur hom glo in God, wat hom uit die dode opgewek het, hom heerlikheid gegee het, sodat jou geloof en hoop op God kan wees. Ek praat met iemand hierdie week. Ek sê, maar net mooi 'n bietjie kom na ons kerk toe. Hy sê, nee, weet ons, ek glo nie soos julle nie. Ek glo nie in die Here nie. Hey. En ek glo ook nie aan Jesus nie. Ja. Ek sê, nou, waarom glo jy? Ek glo in Jahwe. Ai. Ek sê, nou, Boeta, dit is aan dieselfde ding. Ja. Ek sê, maar God se woord sê vir my, die engele sê, julle moet hom Jesus noem, want dis hy wat die wêreld verlos van ons sonde. Hy sê, weet jy, Saterdag is my sonde. Ek sê, o broer, nou die ander dag, wie se dag is daai nou? Weet jy, jy moet nie meer op 'n dag vassit nie, man. Party mense doen Sondag niks, maar die res van die week doen hy nog minder vir die Here. Ja, maar hy is ook hier sê Junie. Is dit waar? Nie besny nie. Hey, ek moes hom gevra het, hoor jy, is jy al besny? Kom ons los hierdie fabels, man. En ons dien die Here. Amen. Yes. Want weet jy, daar is soveel vegtery. Ek wil vanmôre vir jou sê, die moslim veg nie oor hulle geloof nie. Nee. Al is dit 'n valse geloof. Maar ons kinders van God. Ek is by Lede en ek is by AGS en ek is by PPK. Oppas. O, ai. Jy moet by Jesus wees. Jy moet by Jesus Baie wees. Is dit waar. waar vanmôre? Yes. Ek is baie lief vir die kerk. Maar die kerk gaan my nie red nie. Amen. Maar gaan mooi, hier moes ek al vasgestaan. Hier wou hulle my ook al 'n boete gegee. Die pastoor sê vir my, jong, maak toe daar by jou, dis net. Wat? Mense dra nie eens 'n hoofbedekking nie. Ai. Maak toe daar, dan kom jy Woester toe. Maar kom kry 'n job hier so. Maak toe daar. Ek sê, het jy so gesê of die Here, maar ek is bang vir die man, hy het net so lang gewolwer wat hy langs hom dra. Hy vat my broer nie. Hy vat my. Hy skreeu op my. Hy sê, jy maak toe daar. Ek sê, nee man. Ja. Sê maar, sê, bel vir pastoor van der Berg. Ek praat van 'n godsman. Ek bel pastoor van der Berg. Hy sê, broer, jy maak nie toe daar nie. Jy bel vir pastoor Verdi. Jy werk onder pastoor Verdi. Ja. Hier het 'n bord gewees wat groot gestaan het, die man se naam. Hy is die plaaslike pastoor. Pastoor Verdi kom hier, hy sê, nee, is die man normaal, haal hy ding af, sit jou kant op. Jy werk Ons het onder hier my. vreeslike goed gegaan, hoor. Hoor mooi vanmôre, weet jy wat het ek geleer? Ek is baie geskit daar. En my skoene nou. Maar ek is baie geskit daar. Weet jy wat het dit gemaak, het my wortels al dieper. Yes. Weet jy, 'n mens kan my nie meer skud nie. Amen. God se gees moet my skud. Yes. Is dit waar? God se gees moet my in orde bring vanmôre. Amen. Prys die Here. Ja, presies. As julle In gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die Gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het. Ongeveinsde broederliefde. Het ons mekaar waaragtig lief? Of sê ons het nie? Moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Weet jy wat moet uit die kerk uitkom? Ek gaan sommer sê vanmôre, al die vergaderings, al die gemors. Dis nie waar. Ekskuus man, ek sê dit. Hoor mooi vanmôre, die liefde van die Here gaan ons by mekaar hou. Amen. Is dit waar vanmôre? Yes. Sjoe, wat sal ek wat sorg. Want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie. Nie uit vergaderings. Nee, vergadering. Want vergadering by my nie in orde nie. Nee. Ek hoor by die Here. Ja, hoor wat die Here sê. Is dit waar vanmôre, suster? Hoor maar net wat die Here Ek is so God bly, suster, dat God hierdie stukkie grond vir ons gegee het. Anders het ek lankal gesit. Die briewe het aangekom. Teken net. Teken. Ek sê wat moet ek teken? Teken net, jy's op pensioen. Ek sê nou hoe nou? Wat kan ek eendag vir die Here sê? Ek sê nou my broer moet net 3 goed doen. Ek moet eet, ek moet toilet toe en ek moet dood. Ja. Maar op 70 sal jy dit moet doen. Ek sê op 70 is dit ek het gesê dieselfde. ons 100 jaar oud Prys die Here, halleluja. Yes. Want julle is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklikheid deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Ja. Is jy nie bly vanmôre? Ja. Dis hy wat sê jy is myne. Yes. Broer, hoekom het ek hierdie lankal aangegryp nie, man? Het ek nie altyd rondgeloop en joh, Here, is ek alright nie? Niemand is alright nie as ek alleen ek Jesus wat alright is. Ja, net Jesus. Weet jy, as ons nie onder die bloed van die Here is, die Vader God kyk na ons, dan sien hy al ons sonde en ongeregtigheid. Maar as ons ten volle onder die bloed van die Here is en ons harte is uitbely, dan sien hy ons soos sy kinders. Ja. Mede-erfgename, kinders van die Allerhoogste God, man. Ja, die Halleluja. waarheid. Halleluja. Maar as ons ongehoorsaam is, dan beweeg ons in gevaarsone. Yes. Ah, ja. Hy sê nou is die weg. Baie sal probeer, min sal ingaan. Ek hoop julle Dinsdagoggend die boodskapie geluister wat broer Johan Sondag aand gebring het op Telegram. Dit was 'n goddelike woord Baie. uit die hemel uit. Want alle vlees is soos gras en al die heerlikheid van die mens soos 'n blom van die gras. O, ek blom maar mooi. Hoor. Jy moet aan my mooi das sien. En my mooi hemp en my mooi hoed. Ai. En man, iemand kom eendag en sê, pastoor, jy moet 'n slag breek oor die vroue met die hoofbedekking. Ek sê, ou suster, weet jy wat ek gaan net vir jou vanmôre sê? Dat Japie dra hoofbedekking en die mos van sonde sit onder die hoofbedekking. Amen. Haal die hoed af, haal die sonde af. Bekeer jou voor die Here. Yes. Yes. Keer terug na jou eerste liefde toe. Baie waar. En God se woord sal jou oortuig dat jy volgende. Yes. Amen. Ek oortuig niemand nie oor kleredrag nie, hoor. Vir jare en jare het ons kleredrag gepreek. Want jy weet self hoe moet jy lyk as jy na Jy die huis weet gaan. hoe jy lyk, ja. Is dit waar? Amen. Die gras verdor en sy blom val af. Maar die woord van die Here bly tot in ewigheid. Yes. Is dit nie wonderlik nie? Amen. Alle dinge sal Sal verbygaan. verbygaan, ja. Ons gaan verbygaan, Dis kind so van waar, die Here. Daar gaan 'n dag kom dat jy hulle sal sê, o, dankie, nou is hy stil. Nee, gaan lank. Nou gaan hy nie verder my meer Kataza oorsien nie. Ek sal Kataza tot ek sterf oorsien. Ag, Jesus. Amen. 2070. Halleluja. En dit is die woord wat aan julle verkondig is. Watter woord? Maar die woord van die Here bly tot in ewig. Yes. Ons kan nie die woord aanpas om by God aan te pas nie. Maar pastoor, jy verstaan nie, dis 'n nuwe era. Nee, ons kan nie God se woord verander nie. Maar pastoor, die Here sê hy gaan die klippe gebruik as hy nie die vrou gebruik nie. Man, God se woord sê, ekskuus, ek gaan dit sê, vrou mag nie breek nie. Ja. As dit gebeur, is dit buitekant God se woord. Dis buite skrif. Is dit waar vanmôre? Is ongelukkig so. Manne, julle moet julle vroue lief hê. Hy sê nêrens die vrou moet haar man lief hê nie. Weet jy wat maak dat 'n vrou haar man lief het? Hoe hy optree teenoor haar. Kyk hoe kyk suster Kanina. Suster Tikkie nou, prys die Here. Hoor gou mooi, as jy 'n blom nooit water gee nie, blomme. En wat is water vir 'n vrou? 'n Chocolate koop. As my vrou moes geblom het deur 'n chocolate, het sy nog nooit geblom. Want weet jy wat, baie mense gee chocolate, maar die hart is Ja, ver dit is weg. verkeerd. Ek sê vir haar ek is lief vir haar. Ja. Help op partykeer. My vrou is glad nie vasdruk mens. Ek nou die dag gesê, kan jy eens op my verjaarsdag gesoen? Ai. Ek moet op my knieë wees vir 'n soen. Hoor nou toch weer vandag. Sy het gesê jy moet die goed los. Is die goed. Hoor gou mooi. Ek maar is al hoe ek dit daar uitkry, prys die Here. Halleluja. Maar moet ek maak soos broer Johan nou die dag gesê het. Hy sê weet van 'n man wat in die dorp geloop het. En toe val twee hom aan. En hulle vat sy sleutel en ek moet dit maar so sê. Hy weet van Ek weet van iemand. iemand. Maar daar iemand is naby aan my, prys die Here. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? As jy jou vrou nie kan lief hê nie, hoe kan sy jou lief hê? Weet jy, maar sy moet verander dat ek haar lief het. Nee, verander jy, dan sal sy ook verander. Jy het gehoor van die vrou en man wat getroud is en hulle moet by hulle skoonouers bly. En sy en haar skoonma is soos petrol en vuur by mekaar. En sy sê vir haar skoon, ag, sy gaan na die dokter toe. Sy sê, dokter, het jy nie net vir my klein ietsie, maar hulle moet nie weet sy is dood van die goed. Ek gaan net elke dag, hy sê, oké, vat hierdie botteltjie. As jy tee maak in die aand, as jy vir haar tee vat, dan gooi net so 'n druppeltjie. Ons moet oppas vir die aand tee, hoor. Maak jou eie tee. Dan gooi net so 'n druppeltjie in. Sy sê, maar een ding moet jy doen. Jy moet vir jou skoonma begin vertel hoe lief jy haar het. Anders te gaan hulle weet dis jy wat haar doodgemaak het. Ja. Drink tee nie. Ja. Jy drink nie. Hoor gou mooi. Hy gaan so oor 'n week gaan sy terug. Sy sê, asseblief dokter. Hy sê, wat sê? Het jy nie vir my 'n teenmiddel teen die gif nie? Hy sê, hoekom? Hy sê, weet jy, ek het 'n ander skoonma. My skoonma is vir my so lief. Ja. My skoonma doen vir my alles. Sy druk my vas, sy sê sy is lief vir my. Ja. Is daar nie 'n teenmiddel nie? Ek wil nie hê my ma moet sterf, my skoonma. Is ook nie meer my ma nie, is nou, my skoonma is nou my ma. Ja. Sê, hoor jy, dit wat ek vir jou gegee het, was net gewone water. Ja. Maar dit wat jy vir haar gegee het, het die verskil gemaak. Jy het vir haar begin vertel, jy is lief vir haar. Ja. Weet jy wat laat iemand blom? Kom jy hoor vanmôre, ek het 'n woord van God. Jy moet vir jou man begin sê jy is lief. Prys die Here. Ek weet dit. Want dis Ja, asof ek jy dit vir jou moet gesê het. Amen. Dan moet Al sy- loop jy klaar oor jy jou moet man. sy voete in die aand invryf. Nie die toenaels ruk nie. Amen. Prys die Here. Wat wil ek Wie vanmôre? goed. Hoor gou mooi, maar ons het mekaar net vir 'n rukkie. Yes. Is dit waar vandag? Amen. Ek sluit vanmôre af. Die woord, ek weet nie of jy die woord gevat het vanmôre of wat nie. Ek het dit gevat. Die woord van God sê, maar soos hy wat my geroep het, heilig is. Soveel te meer as jy prediker is. Soveel te meer as jy pa het wat kinders het. Jou verantwoordelikheid is jou kinders. Soveel te meer as jy 'n moeder het wat kinders het. Soveel te meer as jy 'n vrou het wat jy moet lief hê, 'n man het wat jy lief het. Soos hy heilig is. Amen. Weet jy, daar is 'n storie. As jy nader kom na die Here toe, dan kom jy nader na mekaar. Ja, waarheid. Weet jy, baie huwelike, as hulle net hierdie reël kan kry, nader tot my en ek sal tot jou nader, gaan baie huwelike gered wees. Yes. Mag die Here ons help. Mag die Here my help dat ek meer soos Jesus sal wees. Dat ek meer soos hy sal lyk. Dat ek meer soos hy sal ruik. Want weet jy wat, as jy kwaad is, gee jy slegte reuk af. Nie baie. Is dit waar? Mag die Here God help. Dat ons mekaar sal waardeer, mekaar se laste sal dra en so die wet van God. Dat ons voor God sal staan, geheilig. Dat nie een van ons eendag dit net gaan mis. Omdat hierdie wêreld en sy goeders ons meer gewees as Jesus. Want dis wat ons laat mis. En weet jy wat sê? Kom jy, hy sê ek is 'n jaloerse God. Hy soek ons alles op, hy soek ons. Mag God ons help. Die Here sê susters help. Prys die Here. Ons gaan oor na die heilige nagmaal toe. Ek weet julle moet nou eers agter my aanbid, né? Dat ons harte skoon maak. Ons kan nie, jy kan nie nagmaal gebruik as jou hart nie skoon is nie. Want die woord sê baie het vroeër gesterwe as wat hulle moes, omdat hulle die nagmaal nie geëer het nie. Bid agter my aan, Vader, ek kom in Jesus se naam. Ek kom in Jesus se Ek kom naam. bely my hart uit. Ek kom bely my hart uit. As ek iets teen iemand het, As ek iets teen iemand het, dan vra ek Here, ek vergewe daai mens. ek vergewe daai En mens. vra Jesus vergewe my. Here Jesus, vergewe my. Kom kind van die Here voor ons 'n broodjie vat. Jesus het die brood gevat en hy het dit gebreek en gesê dit is my liggaam. So dikwels as julle dit gebruik, doen dit tot eer van my. Amen. Ons moet weet, ek het nou die dag vir iemand gesê, nagmaal is 'n heilige saak. Is dit waar? Dit is 'n heilige saak. As daar nagmaal is, dan sit en lag jy nie. Jy's ingeskakel met hierdie heilige God. Amen. Ek bid hier vir julle. Want die Here het my gesê julle is my kinders. En julle kinders is my klein. Of julle oud of jonk is, jy bly my kind. Jesus. Halleluja, kom Jesus. Prys God. Jy hoef ook nie net meer. Nee, wag ek net eers gou. Jy nie vir Petrus gelei. O ja, Petrus. Hou al twee in jou hand, as almal dit het, dan gebruik ons dit saam. hè. Broer, wanneer het broer broodjie gekry? Dankie Koning Jesus dat ons ons harte kon bely. Dat ons staan vanoggend op u woord. Ek sê dankie Here deur die wonde aan die kruis. Dankie my genesing gekom. Nou, moet hulle nie agter my aan bid. Skep vir my. Bid agter my aan, sê Vader, Vader, ek kom in Jesus se naam. kom in Jesus se naam. Soos ek u liggaam eet, Soos u liggaam eet, deur u wonde aan die kruising, wonde aan die kruising, daar vir my nou genesing, daar vir my nou genesing, deur u bloed, deur u bloed, het daar nou versoening, Het daar nou versoening tussen my tussen my en u gekom. en u gekom. En skep vir my skep vir my 'n rein hart, rein hart. Sit in my binneste, Sit in my binneste, 'n vaste gees. vaste gees. Ons sondig my Sondig my met hyssop, met hyssop, dat ek rein kan wees. rein kan wees. Was my in die bloed. Was my in die bloed. Dankie Here Jesus. Amen. Prys die Here. God is goed, halleluja. God is goed. Kan ons 'n liedjie sing? God is goed. Ek wou ingesit het, maar dit is Pamela Browns te laat. Iemand sê vir my, ek moet nog bly. Kom ons staan op ons voete, sing ons lekker saam, God is goed, halleluja. God is goed, halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. God is goed, halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. Halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. God is goed, halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. Sluit vir ons af. Here, baie dankie dat ons vanmôre ons harte kon oopmaak. Jesus. Dankie dat ons vanmôre onsself voor U kon ootmoedig. Yes, Lord Jesus. Dankie Here vir die woord wat uitgegaan het vanmôre. Wil U tog hê en laat geskied Here dat ons dit ter harte sal neem. Asseblief, Here. Dat ons dit in hierdie week sal uit en beoefen. En dat U naam daardeur sal verheerlik word. Word nou verheerlik in hierdie week. Bewaar en behoed ons. En wat ons hand vind om te doen, dat dit sal goed wees, wat dit sal tot eer van U naam sal wees. Is die gebed van ons hart vanmôre om Jesus ontwil. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my. Amen. Onthou vanaand 6:30 het ons weer 'n diens. Broer, kyk maar of jy die hele ding kan doen. Sal jy kan? Wat is er nog? Pastoor, onthou hulle sê,